Baie, baie welkom vanoggend by ons erediens. Dit is heerlik om so min mense in ons gebou te sien. En ek sê dit net omdat dit beteken ons hou al die protokols hier so by ons geloofsfamilie. Dit is fantasties dat ons so gehoorsaam en getrou is. Baie welkom ook aan almal wat online saam met ons deelneem. Ek glo daar gaan 'n heel wat meer wees hierdie week en dan veral ook op Kersoggend wat ons net 100 mense in die gebou mag wees. So ons sien uit na vanoggend se erediens. Ons het 'n pragtige stuk worship wat Karel vir ons saam met die lof en aanbidding span lei. En dit is vir ons regtig net 'n voorreg om ook in Kerstyd wanneer al die mense by die see is en weg is op vakansie, nog steeds te kan saamkom in die huis van die Here. Met die wete dat God is hier by ons. Ek wil graag vir ons uitnooi. Ons is 'n geloofsfamilie. Ons is baie stil hier so in die gebou, so as julle by die huis is, groet mekaar 'n bietjie. Ek weet julle sit al heel dag en kyk saam met mekaar. Wees 'n bietjie vriendelik met mekaar en wees goedhartig en liefdevol teenoor mekaar. So almal wat hier in die gebou is, is ook welkom om mekaar te kan groet. Ons mag selfs rond beweeg, net nie te naby aan mekaar kom nie. So julle is welkom om te groet ook van almal van die bo af. So ons ook goeie môre. Wanneer ons deur 'n klomp dinge in ons lewe gekonfronteer word en veral nou in Advent en in Kerstyd en ons wonder waar gaan daar vir ons vandaan hulp kom? Beloof die Here in die woord dat die hulp kom altyd van hom af. Dat die Here van die begin af daar was en dat hy 'n plan gehad het. Dat die Here steeds besig is om daardie plan voluit te sien en dat hy nooit die werk van sy hande gaan laat gaan nie. Dat ons veilig is by hom. En daarom is dit my voorreg om ons te mag groet. So ek groet julle in die naam van God ons Vader, wat vir ons oneindig lief is, ons geskep het, 'n plan gehad het vir sy skepping en dit ook deurgesien het. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus, sy Seun, wat gekom het aarde toe om juis hierdie plan uit te voer, deur sy self, sy hele lewe, sy liggaam vir ons op te offer. En ek groet julle in die naam van die Heilige Gees, wat vanoggend ook steeds met ons is. So ver van Jesus se tyd af en so ver van die einde van die tyd af. God is steeds besig om getrou by ons te wees. Amen. So kom ons sing saam, ons 'n lekker Kersliedere, ons kan lekker hardop sing en staan. So kom ons sing en ons loof en aanbid God se naam. Oh,
U is welkom te sit. Flickers in the sky, a tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. The winds of change whisper in the trees. And the walls of doubt crumble, tossed and torn. This comes to pass when a child is born. It's not a dream, no illusion now. It will come true, sometime soon, somehow. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. Kom ons sluit die oë. Here, as ons so 'n oomblik neem en net stil word, raak ons bewus van alles om ons. Here, dalk is daar 'n klomp geluide in die vertrek waarin ons is. Dalk is dit ons eie gedagtes wat so hard praat met ons. Here, ek vra dat U ons gedagtes en ons harte sal terugbring na U. Dat ons werklik sal fokus op hierdie kind wat vir ons gestuur is, wat vir ons gebore is, wat nie net vir 'n bietjie oor die 30 jaar aan ons gegee is om vir ons te wys hoe lyk liefde hier op aarde deur alles wat hy gedoen het, nie Here, maar vir ons te wys hoe lyk U liefde wat alles opoffer, wat sy lewe gee. Here, ons wil vir U dankie sê vir hierdie kind wat gekom het om elkeen van ons te verlos en ons vry te maak van alles wat ons bind. Ons wil vir U dankie sê vir hierdie kind wat gekom het om alles te gee, sodat ons vry kan wees. Dat ons nie meer vasgemaak is deur die dood nie, maar dat ons 'n ewige lewe kan kry. Here, dankie vir Jesus se koms aarde toe, maar veral ook vir sy dood en sy opstanding. Here, ons sien met liefde en met opgewondenheid uit na die tyd wanneer hy weer kom. En tot dan, toe Here, vra ons dat U ons harte sal voorberei, dat U ons gedagtes sal stil maak, dat ons op U woord sal kan konsentreer en sal kan luister wat U verwagting is van 'n verhouding saam met U. Sodat ons met passie, entoesiasme en oorvloed ons hele wese daarin kan gooi en diep in verhouding met U kan staan. Here, dit is my eie hartsbegeerte vanoggend en my gebed dat elkeen wat hier teenwoordig is, online kyk, dieselfde belewenis sal hê. Here, ons smag na u stem. Praat asseblief met ons, Here, want ons wil so graag na U luister. Amen. Geliefdes, ons staan vanoggend op Advent Sondag.
Dit is nou al die vijfde zondag. En ons praat specifiek vanochtend oor die, die hele hand, die ding van verwondering oor God. Wanneer ons onszelf voorbereid vir die feit dat Jesus aarde toe gekom het, berei ons ook ons harte voor om God te kan prijs, om God te kan loof vir dit wat hy gedoen het. Die feit dat God de God is wat ons so lief gehad het om sy seun te stuur, om sy seun op te offer, sodat ons lewe in oorvloed kan hê, beteken dat ons meer as enigiemand anders op hierdie aarde een rede het om feest te vier. En wanneer ons spesifiek aan Kersfees dink en aan Advent dink, is het met hierdie in ons harte, dat die God wat ons dien goed is, dat die God wat ons dien groot is, dat die God wat ons dien voorsien, in oorvloed, dat hy niks terughou nie, en dat dit alles gebring is met Jesus' komst. So dit is wat ons vanochtend gaan doen, ons gaan in verwondering wees oor hierdie God wat sy seun gestuur het. En toe ek nou gekyk het na wat sy tekst om te deel, moet ek ook belei, was my gedagtes baie beïnvloed deur 'n roudiens wat ek vroeger in die week moes doen. En die tekst was spesifiek Psalm 119 vers 105. U woord is 'n lig vir my pad, is die lamp wat my die weg wys en die lig op my pad. So ek het besluit Psalm 119 gaan vanoggend gebruik word. Nou gaan julle nou al sommer uit julle bekommernis uitsit, ek gaan nie die hele Psalm doen nie. Daar's 176 verse. Ons gaan net 8 van hulle behandel. Maar ek hoop dat vanoggend se prediking vir julle so inspireer dat Psalm 119 julle Psalm gaan word van 2021. As ons weer 'n lockdown het, gaan julle tyd hê om julleself in hierdie Psalm in te gooi. En as julle nie tyd het in 'n lockdown ervaring nie, is daar genoeg verse om elke vers een vers op 'n dag te doen en dit twee keer in 'n jaar deur te werk. So ek wil vir julle regtig aanmoedig. Psalm 119. As ons 'n rede soek om in verwondering te wees, hierdie Psalm gaan vir jou 'n rede gee. En ek dink dis een van die Psalms wat ons dalk die minste lees omdat hy so lank is, maar wat regtig so kosbaar vir ons kan wees. So Psalm 119, ons gaan vers 97 doen tot 104. So kom ek gee net vir julle 'n bietjie inligting oor hoe werk Psalm 119. So Psalm 119 is geskryf deur waarskynlik verskillende skrywers. Daar's nie een spesifieke skrywer wat sy naam op hom gesit het nie. En so tot ons nou al geleer het van Psalms, is dit mekaar geweef en iemand wat die editor, ek weet nie wat dit Afrikaans is nie, het dit saam met mekaar gevoeg en gesê, hierdie Psalm handel oor die volgende. En Psalm 119, van sy begin, regdeur tot die einde, handel oor die woord van God. Nie net enige woord nie, die woord van God. Okay. So 176 verse was nodig gewees om genoegsaam te kon beskryf, te kon verwonderd wees oor die woord van God. En ek is seker daarvan, as ons vir hierdie beskrywers kans gegee het, sou hulle waarskynlik aangegaan het. Daar sou net nooit genoeg woorde wees om in mekaar te weef, om te kan beskryf hoe kosbaar hierdie woord van die Here is nie. 176 verse. Die woord van God word verwys na in elke vers, behalwe 5. So vir 171 verse word daar genoem van die woord, die getuienis, die uitsprake, die gebooie, die graverings, die voorskrifte. Elke keer verwys dit terug na die woord, na die woord, na die woord. Dit is verwonderingswaardig om te kan dink dat die woord wat ons elke dag die voorregte het om uit te kan lees, kan soveel oor gesê word. En die hoop wat ek het, en wat ek hoop wat elkeen van ons het, is dat dit nie net koue woorde op papier is nie, maar dat ons met dieselfde hart en met dieselfde passie oor die woord kan praat. Dat dit 'n werklikheid in ons lewens is. Dat ons so voel oor God se woord. Nou wat belangrik is om te weet is dat hierdie Psalm is nie 'n verafgoding van die woord nie. Glad nie. Mense wat dalk daai idee kry, as jy dink daar so baie keer verwys na die woord en gebooie en voorskrifte en uitsprake. Maar die enigste rede hoekom hierdie woord so kosbaar is, is omdat dit God se is.
omdat God die outeur daarvan is, omdat God die een is wat dit initieer, wat dit inspireer. Sonder God beteken al hierdie goed niks. En die skrywer sê dit elke keer. Die skrywer verwys ook na God spesifiek, die heiligste naam wat hulle het vir God, word 24 keer gebruik. Nou, dit is nogal belangrik, want dit is meer as die groepe verse wat hulle het. Hierdie psalm het 22 groepe van 8 verse. Nou, dit is oulike feite wat ons kan weet, maar dit is belangrik om te weet, omdat die Hebreëse Bybel het, of die Hebreëse taal, het 22 letters. Stefan het ook al daarna verwys. Dit beteken dat hulle dit so geskryf het, dat elke groepie van 8 verse begin met 'n letter van die alfabet, wat op mekaar volg. Van die A tot by die laaste letter. Wat die skrywers probeer sê, is dat die woord van God is so belangrik, so kosbaar, so spesiaal. Dit is so waardig om verwonder te word oor, dat het van die begin van jou lewe, van die A, reg deur jou lewe tot aan die einde gebruik moet word. Daar is nie een wat geskiep word, een fase of een seisoen, waar die woord van God nie vir jou belangrik gaan wees nie. Waar dit nie jou gaan help en jou gaan lei nie. Van die begin reg deur tot die einde. Hierdie woord is bedoel vir jou hele lewe. Elke seisoen waardeur jy gaan. Maar meer is dit, sê die skrywer ook in hierdie psalm, maar ook reg deur die Bybel, dat die woord van God is daar om jou te help wanneer die vyande van die wêreld voel asof hulle jou gaan oorweldig. Keer op keer in die Bybel sien ons hoe God se volk in moeilikheid gekom het en hoe God elke keer 'n pad saam met sy mense stap en hulle beskerm. Hierdie psalm herinner hulle daaraan. Geen nie om wie om hulle staan nie, die manier hoe hulle dit veg, is deur in die naam van God met die woord in hulle hand. Hierdie woord bring hulle deur al die omstandighede. Maar meer is dit, is dit ook die vyand wat partykeer binne in ons leef. Die eie gedagtes, die eie versoekings wat ek het, my eie tekortkominge, my karakter flaws wat ek het, wat teen God kan wees. Die woord van God help my om daardeur te kom. Om my so te lei, my so te laat aanpas, dat ek my wil en my hart konstant terugfokus na God toe. Ek kan dit nie op my eie doen nie. Die woord van God help my hiermee. So vyande buite en vyande binne, die woord van God is nodig vir dit. Die woord is ook 'n manier hoe ons ontdek wie God is. In hierdie psalm gee hy keer op keer honderde verduidelikings oor wie God nog altyd was. Hy ontdek dat God is sy God. Nie 'n God ver verwyder, iemand anders in, wat nie 'n belang het by hom nie, maar sy God, wat omgee oor hom, wat besorgd is oor of hy genoeg het, wat besorgd is of hy beskerm is, of hy veilig is, of hy geliefd is, dat al sy behoeftes voorsien word. Dis die God wat hy ontdek in die woord. Hy ontdek ook dat God is die enigste een wat kan red. Dat hy nie self op sy eie mag kan staat maak nie. Dat hy alles al in sy lewe probeer het en elke keer as dinge verkeerd gaan probeer hy terugval op sy eie fondasies om te dink, joh, wat 'n plan kan ek maak? Wat hy ontdek in die woord is dat die enigste plan wat jy kan maak is om vas te hou aan die hand van God. Dat God is die enigste een wat jou kan red uit elke situasie. Soveel so dat jou hele lewe gered kan word deur Jesus Christus. Die woord van God is kosbaar, is belangrik. En het moet nie net koue woorde in 'n boek wees wat op jou bedkassie staan nie. Dit moet 'n woord wees wat lewe in jou hart. 'n Boek wees wat uit mekaar uitval omdat hy al so deur gelees is. Want hy leef hier, nie net met koue woorde wat lê nie. So ons gaan begin met hierdie fantastiese verse in Psalm 119 vers 97. So ek wil jou uitnooi om daar oop te maak, ons gaan so gedeeltes lees en terugkom daarna toe. So die eerste vers gaan ons net bietjie stil staan by. Hy begin met: Hoe lief het ek u wet.
En ek wil so half 'n klomp uitroeptekens agterna sit. Daar's enetjie. Enige iemand wat my ken as ek 'n SMS stuur, daar's ten minste 3 uitroeptekens altyd. En ek dink as taalreëls nie hierso gegeld het nie, sou die skrywer ook 'n klomp uitroeptekens gesit het. Hoe lief het ek u wet? Dit is nie 'n wet wat my oordeel en my weghou van die Here nie, maar dis 'n wet wat my nader trek. Die woord van God wat vir my 'n geleentheid gee om God te kan ken. En hoe lief is ek nie vir iets wat my nader trek aan die Here nie? Wat vir my die geleentheid gee om hom beter te leer ken nie? Die Hebreëse woord wat gebruik word is in so half tot 'n mate 'n wish. Dis so om te wens vir iets, om iets van jou emosies vry te laat wanneer jy dit sê. So wanneer ons daai gedeelte sê, daai vers van hoe lief het ek u wet. Dit moet so half 'n fluister wees, dit moet so half in jou mens wees, 'n roep en 'n wens na God se woord. Kan nie anders nie. Ek het u woord so lief. Want ek ken hom. En ek weet wat hy is. En wat hy vir my al beteken het. Net so kom die volgende gedeelte by. Dit bly my elke oomblik by. Die woord van God kan jou nie elke oomblik by bly as jy hom nie ken nie. Dit is regtig moeilik om die hele tyd dit op jou hart te hê as jy nie eers weet wat een van daai verse in daai Bybel is nie. Die enigste manier hoe dit by jou kan bly is as dit deel word van jou DNA. As jy dit leef elke dag, as jy dit in die oggend daarmee opstaan, as jy in die aand daarmee gaan slaap. Dit vra dat ons iets van ons kant af moet doen. Dit gaan nie deur osmose van die tafeltjie langs my bed tot binne in my brein kom nie. Ek weet partykeer as ons studeer is dit dalk 'n manier wat ons dink dit gaan gebeur. Iemand het een keer vir my gesê toe ek jonk was dat as jy dit ten minste net hoor, val dit ergens in jou onderbewussyn in. So ek het alles gelees wat ek moes leer en dan het ek dit in die aand gespeel op 'n video of op wat is nog die tape spelers. Ek dink nie dit het gewerk nie. Maar die woord van God moet so konstant deur jou aan die deurdrenk word. Jy moet dit lees, jy moet dit luister en dis waarom aanbiddingsmusiek so goed is. Want soveel keer beruim dit juis dit wat in die woord staan. Daar's soveel van ons wat dalk nie 'n versie ken nie, maar as ek enige van julle vra wat is jou enigste troos in lewe en dood, gaan meeste van ons die lied onthou van my enigste troos in lewe en dood is dat ek nie myself nie, maar aan Jesus Christus behoort. Want dit is 'n lied, dit het deel geword van ons mens wees. Die woord moet so op die punte van ons tonge wees. Dit moet kan net deurvloei. En dit beteken dat ons moet mediteer daarop. Die Engelse woord, die woord wat gebruik word sê, ek is besig om te mediteer daarop, ek is konstant besig om te dink daaraan. Dis 'n aktiewe handeling, dis nie iets wat gebeur vanself nie. Ek kies dit, my hele wil is, Vader, ek wil u woord op my hart hê. So ek kies om tyd te spandeer daarin. Wanneer ons sê ons is lief vir iets of iemand, beteken dit dat ons gee in daai verhouding. Ek het die voorreg dat ek ook nou nuwe liefde het en dit is so maklik om konstant te bel en oproepies te maak en boodskapies te stuur. Want dit is konstant op my gedagtes. Dit maak my hele dag beter. En die woord van God moet dieselfde wees. Ons die woord van God moet op die punte van ons vingers wees. Ons moet die hele tyd daaraan dink. Dit beteken dat ons moet insit in daardie verhouding en in hierdie geleentheid wat ons het om die woord te geniet. Dit beteken om tyd te maak om te lees en daardeur te bid. Dit beteken om doelbewus te wees daarvan, bewustelik met die woord om te gaan. Soveel keer in die Nuwe Testament wys die evangelieskrywers vir ons dat Jesus is die woord van God. Johannes begin sy inleiding daarmee. Want die woord was by God en die woord was saam met God. Jesus is die woord. Maar meer as dit lees ons ook dat Jesus is die lig vir die wêreld. Ek het vir julle gesê Psalm 119 vers 15, as 105 sê, "U woord is die lamp vir my die weg wys, die lig vir my pad." As ons erken dat Jesus is die woord van God,
Hy is die manier hoe God om homself openbaar vir mense wys hier is hoe ek lyk. Jesus self sê ek is die lig wat ons paaie vir ons verhelder, vir ons wys hoe moet ons stap. Dan moet ons ook aan dieselfde voel oor Jesus as wat ons voel oor die woord. Want Jesus het gekom om dit wat in die woord is, 'n werklikheid te maak, 'n realiteit. Iets wat ons kan sien met ons oë, wat ons kan hoor met ons ore, wat ons kan voel met ons lywe. Ons sien dit in 1 Johannes, wat hy sê, ons getuig van dit wat ons gesien het, gehoor het, gevoel het. Dis nie net 'n storie nie, dis 'n realiteit. Dan moet ons ook kan sê, o, hoe lief het ek vir Jesus. My verhouding met hom moet van so 'n aard wees dat ek hom ken. Dat ek weet hoe sou Jesus die volgende tree gee. En die enigste manier om dit te kan doen is deur te gaan lees. Wie was Jesus? En om konstant met hom tyd te spandeer. Om dan te kan sê, dit bly my elke oomblik by. Want as ek in verhouding is met iemand, is dit makliker om te weet wie hulle is. As ek iemand nie ken nie, vergeet ek maklik van hulle. Ons gaan na vers 98 toe. U gebooie gee my meer insig as wat my vyande het en is altyd by my. Ek munt uit bo al my leermeesters, want u verordeninge bly by my. Ek het meer insig as ouer mense, want ek gehoorsaam u beveele. Die skrywer gaan hier aan om te sê dat ek is baie slimmer as my vyande, my leermeesters of onderwysers en al die ou mense. Die Engels sê dit so mooi, die ancient people. Nou, ek kies om te glo, dit gaan oor die voorouers wat altyd in die antieke kultuur soveel wysheid gehad het. Ons vergeet dit dalk soms, ons dink dalk ons ouer mense, weet, is dalk net vreemd. Hulle verstaan nie hoe werk tegnologie nie, hulle weet nie hoe werk die lewe nou nie. En ons vergeet soms dat hulle al soveel deur geleef het, soveel belewenisse het, dat hulle eintlik baie wys is. Maar wat die skrywer hier sê is, dat omdat ek in verhouding met God is, omdat ek kies om die woord, my hart, my gedagtes te vul, is ek slimmer as hierdie ander mense. Dan is ek slimmer as die vyande wat dink dat hulle kan staatmaak op hulle self, of hulle wapens, of dit wat hulle dink hulle gaan my oorwin. Ek kan dan weet dat die Here is aan my kant. Hy gaan my altyd beskerm en my altyd bewaar. Ek kan weet dat ek het meer wysheid as my leermeesters, want ek hoor nie by tweedehandse bronne waaroor die lewe gaan nie. Ek leer by God se voete. Ek leer by Jesus wat self daai paaie geloop het. Ek is in verhouding met hom. Jesus het nie al hierdie mense weggegooi en gesê dat hulle kennis is nie waardevol nie. Jesus het self leermeesters gehad. Hy het self by sy vyande geleer. Die fariseërs en sadduseërs het hy so goed geken wat hulle geweet het en wat hulle leringe was. Jesus het ook by ouer mense stil gestaan. Hy het geweet wat hulle weet. Maar dit was nie al waarop hy staat gemaak het nie. Hy het staat gemaak op sy Vader. Hy het tyd gemaak uit sy besige skedule uit en konstant by God gaan stil word. Kom ons leer uit sy voorbeeld uit. Kom ons wees in verwondering wanneer ons eie stilte tyd het saam met God. Jesus wys vir ons dis belangrik. So kom ons doen dit ook. Ons gaan aanbeweeg na vers 101 en dit sê die volgende: ek het my voete van elke verkeerde pad af weggehou, sodat ek gehoorsaam kan wees aan u woord. Van u bepalings het ek nie afgewyk nie, want u het my dit geleer. Hoe bly ons weg van verkeerde paaie af? Ek het onlangs weer 'n TED Talk geluister van iemand wat vra, hoe voel dit om 'n fout te maak? En almal gesê dit voel sleg en dit voel nie lekker nie en ons almal voel soof skaam en ons voel sleg wanneer ons 'n fout maak. En sy sê toe nee, dit is glad nie wat ons beskryf is hoe dit voel wanneer ons agterkom ons het 'n fout gemaak. Terwyl ons die fout maak, voel dit net so goed soos wanneer ons nie dink ons maak 'n fout nie. Want anders sal ons dit nie doen nie.
Ons kies nie doelbewus om foute te maak nie, ons kies nogal om te probeer die regte ding doen. So wat belangrik is van om te kies dat ons voete nie op die verkeerde paaie gaan nie, is om genoeg tyd saam met die Here te spandeer, sodat ons die verskil sal weet. Sodat ons sal weet hoe lyk dit om die verkeerde pad te volg of die regte pad. Dit beteken 'n diep afhanklikheid van die Here om te kies wat se tree gee ons. 'n Pad op 'n tree op die verkeerde pad of 'n tree op die goeie pad. Wat ook belangrik is dat ons nie totaal en al die verkeerde pad ontken nie. Dat ons nie maak asof ons so perfek en volmaak is dat ons nooit die verkeerde pad sien, hoor van hom, weet hoe hy lyk eers nie. Want daai is gevaarlik. As ons dink ons is so verhewe bo hierdie verkeerde pad, is ons waarskynlik al 'n klompie voete ver af op die pad. Ons het nodig om nederig by die Here te kom staan en te vra, Here, hoe lyk hierdie pad waarop ek nie moet wees nie? Hoe lyk die pad waarop U my wil hê? Dit help nie ons ontken hom nie. Dit help nie ons maak asof ons nooit op hom gaan wees nie. Ons is mense wat foute maak. Ons gaan waarskynlik op hom trap. Die laaste ding wat ek wil sê oor die verkeerde pad, is dat ons as gelowiges nogal geneig is om, sodra ons weet ons is op hom, om stil te raak. Om te probeer ontken dat dit plaasgevind het. En ons sê regtig nie vir ander mense wanneer ons op die verkeerde pad is nie. En daar's 'n groot ding van ons kry skaam of ons kan dit net nie erken aan onsself of selfs aan God nie. En die probleem is dit veroorsaak dat ons geïsoleer word. Ons is op die verkeerde pad en ons is nou geïsoleer van God want ons kry te skaam om te erken dat ons verkeerd gedoen het. En ons kan nie hom nader nie want hoe gaan hy my vergewe? En ons kan dit ook eers doen met ons medegelowiges nie. Want wat gaan hulle dink? Wat hierdie man sê is dat ek gee nie my voet op die verkeerde pad nie. Want ek hou vas so vas aan die Here. Maar ek is ook so bewus van wat die verskil is tussen die goeie en die verkeerde pad. En ek wil ons as gelowiges uitnooi en aanmoedig. Wees bewus van jou verkeerde paadjies. Ons gaan nie almal dieselfde versoekings hê nie. Ons is verskillende mense. Maar wees bewus van wat is jou versoekingspaadjies. Wat is geneig om jou voete na die verkeerde pad te lei? En wanneer jy sien jou treukies begin nader daaraan gaan, vra vir hulp. Eerstens van God en tweedens van 'n gelowige wat jy kan vertrou. Jesus het leermeesters gehad, Jesus het vertrouelinge gehad. Wanneer ander bewus word van wat jou tekortkominge is, jou versoekings is, kan hulle jou ondersteun en jou verantwoordbaar hou, dat jy nie daai tree gaan gee nie. Wanneer ons onsself isoleer, is wanneer die moeilikheid kom. Wat die woord vir ons leer, dat al die voorbeelde uit, is dat die waarheid maak vry. Jesus het vir ons gewys, dat as jy in die lig lewe, het die donker nie hou vas op jou nie. Leef in die lig voor almal. Erken jou foute en beweeg aan. Die laaste vers is in vers 103. Hoe aangenaam is U woord, soeter as honing in die mond. U bevele gee my insig en daarom haat ek elke verkeerde pad. Weereens word hierso gesuggereer dat ons het nodig om ervaring te hê van die verkeerde en die regte pad. Ons het nodig om ervaring te hê van hoe lekker soet hierdie woord is. Ons gaan mense net kan lok met suiker of sjokolade as hulle weet hoe sjokolade en suiker proe. As hulle dit nog nooit gehad het nie, gaan hulle nie weet wat hulle mis nie. En die woord is dieselfde. As ons mense wil lok met die woord, moet hulle smaak kry daarvan. En die enigste manier hoe hulle dit kan kry is deur ons wat die woord ken en vir hulle kan gee. Die gedeelte sê vir ons dat ons het nodig om tyd saam met die Here, tyd saam met die Here, tyd saam met die Here te spandeer in die woord. Sodat ons 'n smaak het vir hoe soet hierdie woord is, hoe kosbaar dit kan wees in my lewe. Dit is slegs saam met God wat ons kan weet hoe vrede voel. As ons dink aan Psalm 23 vers 1 tot 3, die Here is my herder, ek kom niks kort nie.
Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. As jy nie saam met die Here pad stap en al daai vrede valleie gevoel het nie, gaan jy nie weet wat jy mis nie. Die woord van God word soet wanneer ons so saam in Psalm 8 kan sê, Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk is alles wat U in die hemelruim geplaas het. As ons saam met die Here stap, weet ons wat Johannes 3 vers 16 sê, van die Here het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het. Dis 'n werklikheid, ons voel dit, ons weet hoe lyk dit, want ons stap 'n pad saam met Jesus. Jesus het aarde toe gekom en vir ons gewys hoe lyk dit om 'n liefde vir die woord te hê. Maar hy het dit ook om verander, sodat ons 'n liefde vir hom kan hê. En hy wys vir ons elke keer hoe lyk dit, hoe lyk die woord. Ons is in 'n tyd van Advent waarin ons nou juist praat oor verwondering in God en 'n lewe wat verwonderd is oor God, oor sy woord, is 'n lewe wat dit leef. 'n Lewe waar dit lewendig is. 'n Lewe waarin dit passievol is. En ek wil julle aanmoedig om dit weg te vat vanaf hierdie koue boek met papiere na 'n lewende Bybel wat mense aanraak, wat soos Jesus uitgaan en liefde gee, wat vir mense tyd gee, wat mense oplig, wat mense beskerm, wat vir mense wys hoe lyk liefde in praktyk. Een van die maniere ons dit kan doen is deur dankbaarheid. Mense wat leef met dankbaarheid weet dat hulle nie op hulle self kan staatmaak nie, maar dat hulle absoluut op die Here moet staat maak. Maak dankbaarheid 'n ding wat elke dag uitvloei. As jy die Here raak sien, sê dankie. As jy die Here beleef, sê dankie. Ook waar jy hom raak sien in ander. Ons bemoedig mekaar nie genoeg deur dankie te sê vir daar waar ons God sien in mekaar nie. Psalm 119 is die langste psalm in ons Bybel, die langste hoofstuk in ons Bybel. Dis 'n pragtige psalm wat ons aanmoedig om die woord van God lief te kry en te bewonder en in verwondering te wees daaroor. Maar meer is dit, is dit 'n uitnodiging om die God wat hierdie woord geskep het te ontdek en in verhouding met hom te wees en passievol om lief te hê. Mag Psalm 119 jou Psalm wees van 2021, maar meer is dit, mag die woord wat aarde toe gekom het, Jesus Christus, jou lewe transformeer en so tasbaar wees, dat daai verhouding so sterk en passievol is, dat dit sigbaar is in jou lewe. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat ons vandag op hierdie Sondag in Advent kan in verwondering wees oor wie U is. En spesifiek dan, Here, oor wie U kom wys het U is in die woord. Here, partykeer wil ons soms sulke hoofstukke weggooi, want ons kan nie verstaan hoekom is dit belangrik nie. Dankie, Here, dat U ons nie weggooi in 'n hoofstuk wat dalk swaar of vervelig is nie. Dankie, Here, dat U elke hoofstuk deur saam met ons is. Dat U vir ons ongelooflik lief het. Dat U met ons intense pad stap, selfs al is ons onbewus daarvan. Dankie, Here, vir die mense wat U vir ons in ons lewens instuur, wat eintlik net 'n manier is om vir ons liefde te bewys wat U vir ons eintlik wil gee. Here, mag ons so nou in verhouding met U wees, die woord van God so nou in ons harte vasmaak, dat ons vir ander getuies kan wees van U woord, van U. Here, mag hierdie volgende week tot en met Kersfees 'n geleentheid wees om te verdiep en om
dit te leef wat ons lees, wat deel word van ons lewens. Dankie Here dat ons dit kan vra en U daarmee kan vertrou. Amen. Ons kan staan vir die laaste lied, wanneer Karel vir ons weer die klawers oorneem. Ontvang asseblief die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here is voor jy om die paaie vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jy om die aanslag van die bose af te weer. Die Here is langs jy om saam met jy die pad te stap. Die Here is onder jy om jy te vang wanneer jy val. Die Here is reg rondom jy om jy te omvou met sy liefde. Die Here is bo jy om jy ryklik te seën. En die Here is binne jy om jy bewus te maak van sy teenwoordigheid en jy te lei in wysheid. Amen.